Nog één. Ons vra die gemeente. Johan van der Merwe, Japie Du Plessis en Maarten Potgieter vir hulle gezondheid. Dan wil ek net vanoggend vir julle allemaal welkom sê hierso. En in besonder vir De Wet, wat volgend vir ons die diens gaan lei. Ons wil om toebid die seën van die Here by die verkondiging van die woord. Ons wil ook welkom sê vir nieuwe lidmate en hulle kan gaan aanmeld achter in die konsistorie. Daar is katkesasie tydens die oggenddiens en ook, daar gaan ook vanavond aandiens wees. Die eredienste word vanoggend lewendig op YouTube uitgesaai en julle kan inskakel op die webblad. Gaan ons weer kospakkies pak. Dit is volgende saterdag die 18de Junie om 8:30 half 9 tot 12 uur. Ons wil graag 100 bokse pak. Dit is 3600 pakkies en dit geef vir ons 21600 maaltuie. Dit word gedoen saam met Nandi Methodiste Kerk en dit gaan ook daar gepak word. Ons gemeente dra dan die kostes van 50 bokse, dit wil sê 10800 maaltuie en dan gaan ons ook help met die verspreiding daarvan. Kostes is R10 per pakkie of R360 per boks en ons benodig nog R5250 as ook hande om te kom help pak. Julle kan vir Leonie kontak indien julle wil kom help pak en dan ook as julle 'n bydra wil lewer. Almal word uitgenooi na die diens vir koffie en tee. Goeiemôre broers en susters. Dit is nie weer galm en bril hierso nie. Asse. Ek sien hulle die tematiekassie vergeet hier agter, sodat ek 'n bietjie hoër kan staan. So jy sal my daarom so kan sien hier van bo af. Ons gaan vooraf sing twee liedere uit die liedboek, lied 197, daarvan vers 1, sowel as vers 2, en direct daarna lied 525, daarvan vers 1 en vers 3. Kom ons sing dan lied 197, verse 1 en 2.
Ons loflied na die Seun van die Here is Psalm 30 en daarvan gaan ons sing verse 3, 4 en 8. Verse 3, 4 en 8, sonder of jy aan te kondig, Psalm 30 na die Wotum en die Seun. Salig is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle boor die koninkryk van die hemele. Geliefdes, daarom verklaar ons, ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Geliefde gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur ons Here Jesus Christus in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons kan Psalm 31 sing, dan sê sy melodie dan speel. Kyk, los Psalm 31, dan sing ons nie dan sy melodie dan sing. Saam met die kerk deur al die eeuwe en al die kerke vanoggend vergader in die Here se naam, bly ons as gemeente ook ons geloof. Ek vra broeder en suster, jong mens, dat jy in die harte soos volg sal bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en al die angste van die hel ondergaan het, wat opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel.
Ik glo in die Heilige Gees. Ik glo aan een heilige algemene christelijke kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergeving van sondes. Die opstanding van die lichaam. En een eeuwige leven. Amen. Ik kan die plekke inneem, broer en sister. Ons gaan vanochtend naar die wet van die Heere luister op een andere manier. Ek gaan vraag dat ons vooraf eerst gaan sing uit skrifberuiming 9:1, die eerste vers. Daarna sal ek vir ons die wet voorhou uit die beruiming, verse 2 tot 9. En dan terwijl ons so bly sit, antwoord ons met die sing van vers 10 en vers 11 uit skrifberuiming 9:1. So kom ons sing vooraf skrifberuiming 9:1, die eerste vers. Ek is die Heer, jou God en Koning, wat uit Egypte jou bevry, jou uitklei het jou slaafse woning, dien dan geen gode buiten mij. Ek toch, ek ywer teen my haters, maak dan geen beeld om die te aanbid, ek straf al streng die wetsverlaters, tot in die derde en vierde lid. Maar ek bewys barmhartighede en bly aan duisende getrou, wat tot my kom met al gebede, en wat my wette onrou. Misbruik die naam van God die Heer nie, en bly altyd jou eed getrou, want hulle wat sy naam nie eer nie, sal God geensins onskuldig hou. Gedenk die Sabbat, en sê dat God die wêreld toeberei, maar hy het na sy welbeha die rustdag aan sy diens gewy. Gee eer aan vader en aan moeder, want God regeer ons deur al hand. Dan sal die Heer die troue hoeder, ons seën in ons vaderland. Jy mag nie doodslaan, jou nie wreek nie, maar liefde moet jou steensel wees. Jy mag die heilige eg nie breek nie, maar kuis van hart die Heere vrees. Laat nooit jou voet die weg betree nie, van hom wat roof, nog diefstal vrees. Jy mag geen vals getuienis gee nie, maar laat jou woorde waarheid wees. Jy kan saam met my die Here se woord oopmaak, as jy jou Bybel saamgebring het, ons lees vanoggend saam uit Johannes hoofstuk 21. Goed, dan wel as waar die laaste hoofstuk van Johannes, die evangelie, soos wat Johannes het vir ons beskryf.
En so 'n bietjie agtergrond, dit is nou die derde keer dat die Here Jesus Christus aan sy disippels na sy opstanding uit die dood verskyn. Ook dan nou voordat hy sou opvaar na die hemel, berei hy sy kerk ook voor op dit wat vir hulle gaan wag. Ons gaan dan 'n kort greep uit hoofstuk 21 lees. Die eerste 14 verse, Johannes hoofstuk 21. Daarna het Jesus weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberius en dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem is, Nathaniel van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disippels was daar saam. Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan vis vang. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daar die nacht het hulle niks gevang nie. Toe het al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet dat het hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit uit, en dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy hemp aangetrek, want sy boellyf was kaal, en in die water ingespring. Hulle was nie ver van die land af nie, net omtrent 100 tree. Die ander disipels het met die skuitjie gekom, en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan land kom, sien hulle 'n vuur brand en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat hulle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153. En alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Nie een van die disippels het so ver gekom om vir hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat dit die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Geliefdes, ons tekstverse uit Johannes hoofstuk 21 gaan vers 5 en die eerste deel van vers 12 wees. Vers 5, Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. En dan vers 12, toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Tot sover. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dank en ons loof U Here vir die voorreg wat ons het, om weer vanoggend hier in 'n erediens as U gemeente byeen te mag wees. Om na U woord te mag luister, lofgesange tot U eer te sing, en in gebed tot U te nader en gesprek met U te tree. Here, wat 'n voorreg, wat 'n groot stuk genade uit U Vaderhand, dat ons dit vanoggend weer kan doen. Here, U het ons vanoggend opgewek met 'n begeerte in ons hart om U te kom ontmoet, maar ook mekaar hier in die erediens te kom ontmoet. Om U te dien, U te eer, en te aanbid as die enigste ware God. Daarom bid ons, Here, dat U deur U Gees ook hier saam met ons teenwoordig sal wees, dat U sal wegneem alles wat skeiding maak tussen ons en U. Gee in ons, o Heilige Gees, geopende ore, harte wat ontvanklik is vir U woord, dat ons, Here, sal luister na die woordverkondiging,
sal luister na u stem en ook u in u woord sal herken, dat ons sal doen wat u van ons vra, om recht te maak wat dinge stikkend is, te pleit om versoening met u, die vergeving van ons sondes. Ja, Heere, ons besef elke dag, dat as dit nie vir u was nie, dan sou ons deur al die sorge van die lewe eenvoudig oorweldig gewees het. Dit sou soos 'n fratsgolf oor ons gespoel het, en wie sou ons kon red? Maar Heere, u steek die hand van genade na ons elkeen uit, u tel ons op, u gee ons krag, u lei ons voete op die regte pad. En Heere, ons woorde is eenvoudig net te min, as ons besef hoe begenadig ons werklik is. Heere, ons bid ook vir hulle wat siek is. Ons het in die aankondigings gehoor van hulle wat siek is en ongesteld. Wil u, o Heere, ook daar genesing skenk, as het u wil is, berusting, maar ook vertroue. So doen ek ook voorbidding, Heere, vir hierdie gemeente van u. U ken hierdie lidmate se harte, u ken hulle gesindhede, u weet wat in hulle harte leef, die bekommernisse, die hartseer, die worstelings, u deel daarin, maar ook in die vreugdes. So staan hierdie gemeente ook onder 'n beroep, dat hulle 'n predikant beroep het, en ons bede is, Here, dat saam met Dominee Herman sal wees, wat die roeping ontvang het, dat hy dit ook biddend sal oorweeg, en waar hierdie gemeente ook wag vir 'n herder en 'n leraar, dat hulle dit ook in geloof sal doen, die vertroue dat u sal stuur, die herder wat u vir die gemeente wil hê. Heere, u besef ook, en ons besef ook as ons tot u vanoggend nader, in watter omstandighede ons leef, die spanning wat dikwels onderliggend is, die onsekerheid oor wat die toekoms vir ons gaan inhou. Maar van een ding mag ons seker weet, is dat u ons Heere nooit sal los nie, dat u God by ons is. U het so gesê en so sal het wees, want Heere, u is en was en sal wees, en niks of niemand sal ons ooit uit u Vaderhand kan ruk nie. Want ons is al reeds meer as oorwinnaars in Jesus Christus, ons Here en ons Koning. En daarom bid ons, o Here God, dat u ons ook nou rustig sal maak in hierdie uur van aanbidding, dat ons onsself sal losmaak van al die gewoel en gewerskaf daar buite. Dat ons werklik waarin ons stil word saam met u en voor u, u sal ontmoet. En dat u, Heere God, met ons sal praat. Praat, Heere, u diensknegte luister. Ons bid in diepe afhanklikheid, die naam van ons Heere Jesus Christus, ons Heere en ons Koning. Amen. Geliefde gemeente, as deel van ons gebed, gaan ons sing Psalm 89, die 6de vers. Hoe salig is die volk wat luister na u woord, hul wandel in die lig wat van u afstraal voort. Vers 6, Psalm 89.
Johannes 21 vers 5 en 12 as teksverse gaan dit weer vir ons herhaal. Die vraag van ons Here Jesus Christus en sy disciples, Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? En hulle antwoord, nee, het hulle hom geantwoord. En toe sê Jesus vir hulle in vers 12, kom, eet. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, een mens kan in die tyd waarin ons lewe die woord armoede omtrent nie meer met klein letters skryf nie. Want die probleem raak elke dag net al hoe groter. Kyk maar net hoe mense lyk. Kyk na die plekke waar mense bly. Kyk na allemaal wat met bordjies en pleitende hande en gesigte wat spreek van die swaar kry op soveel straathoeke en verkeerslichte staan. En dis geliefdes nog net die armoede in een stoffelike sin. Gebrek aan geld, levensmiddelen, werk, kos, een lang lys. Maar kyk ook een bykie verder en weier en dieper. Soveel mense is geestelik arm. Geen liefde, geen ideale, geen drome of een toekomstverwachting nie. Nou kan een mens vraag, maar waarom is ons so arm? Die antwoord geliefdes is, omdat sondes een mens arm maak. Ons is arm in ons geestelike lewe, in ons geloofsbeleving, in ons liefdesbetoon teenoor God en teenoor mekaar. Arm, dikwels in ons navolging en ons gehoorsaamheid aan die Here Jesus Christus. En die eerste van alles is dat ons onsself so arm gemaakt het en dikwels boonop nog tevrede daarmee is. God geliefdes daarenteen, skenk ons soveel rijkdom, lichamelijk, stoffelijk en geestelijk, soveel seëninge, oorvloedige seëninge, maar dan leven ons uit een kort rukkie daarvan. Dan is het dikwels vergeten, dan voel ons nie meer so afhankelijk van God nie, en gaan alles maar wees een alledaagse sleergang. Dit, terwijl ons die hoogtepunte van Godse liefde, sy genade, sy trou, so dikwels uit die oog verloor, en ons so teen ons eie levensbehoeftes en ons omstandighede vastkyk. Ja, die armoede van een sondaar vorm so een skrille contrast met die rijkdom van God. Ons kan nooit dankbaar genoeg wees daarvoor nie, dat God ons telkens weer vanuit sy onuitputtelike rijkdom dit skenk nie. Want die mens kan homself nou maar nie van die aardse dinge so losmaak, dat het vir hom 'n bysaak is, hulpmiddel is om God te dien nie. Godsdienst beklee maar al te gauw die tweede plek in 'n mens se lewe. En dit geliefdes bring ons by die wonderlike troos van ons skrifgedeelte vanoggend. Die skrifgedeelte wat, as ons dit kan opsom sê, 'n sondaar is arm, maar God maak sy kinders ryk. In die woordverkondiging vanoggend let ons op die sondaarsarmoede en die goddelike rijkdom en ons staan vir 'n paar oomblikke stil by Jesus se vraag in die eerste plek, in die tweede plek by Jesus se uitnodiging en dan in die derde plek Jesus se voorsiening. Jesus se vraag, Jesus se uitnodiging en Jesus se voorsiening. Nou kyk ons in die eerste plek na Jesus se vraag. Die vraag, soos het in ons tekstgedeelte kom, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nou na huis langs die see van Tiberius was 7 disciples van ons Here Jesus bijeen, juis om op die Here te wag. Nou die see van Tiberius was in Galilea geleë en die Here Jesus het immers gesê dat hy hulle na sy opstanding daar sou ontmoet. Onder die 7 waarvan Johannes 5 noem, was daar onder andere Simon Petrus en Thomas. Petrus, die leidersfiguur onder die disciples, die man wat meestal die initiatief geneem het, word eerste genoem, heel begryplik. Maar opmerklik is het dat Thomas, die klein gelowige en die swaarmoedige disipel, dan ook dan tweede genoem word, direk na Petrus. Dit voel so asof Johannes dit wil beklemtoon dat Thomas wat by die eerste verskyning van die Here Jesus afwesig was, nou by die derde verskyning van ons Here Jesus wel teenwoordig was.
Hierdie twee manne, saam met die ander vyf, het dus gewag op die koms van die Here Jesus. En terwyl hulle aanvanklik geduldig gewag het, kan ons aanvaar dat Petrus se gemoed nog vol selfverwyte was, omdat hy die Here Jesus drie keer verloon het. En terwyl jy die spanning met 'n mes kon sny, is dit die einste Petrus wat op 'n gegewe oomblik met die voorstel kom: ek gaan visvang. Typies soos wat ons van Petrus sou verwag. Want Petrus is immers die man van aksie. Hy kan nie maar eenvoudig rondsit en maar net wag nie. Dit was waarskynlik al 'n paar dae na Christus se opstanding en al het die Here gesê hulle moet op hom wag, is dit baie duidelik dat Petrus se geduld op was. Of hulle kos min geword het en hy dalk gevoel het hulle moet maar weer self vir hulle begin sorg, dit weet ons nie. Maar dit is seker, Petrus, die man van durf en daad, kon nie meer met gevoude arms sit en wag nie. Dan maar eerder weer terugkeer na die daaglikse werk wat hy gedoen het voor die Here Jesus hom geroep het. Toe was hy dan ten minste besig gewees. Die ander voel, hulle sal met hom saamgaan. So gou het hulle vergeet hoe die Here Jesus hulle juis hier by die einste viswaters geroep en vir hulle gesê het, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Nou eerder as om op die Here te wag, maak Petrus en die ander disippels ander planne, wil hulle eerder self sien kom klaar. Maar geliefdes, wat 'n troostelose begin vir hierdie ervare vissermanne. Maak nie saak wat hulle doen nie, hulle vang die hele nag net mooi niks. En toe dit lig begin word, sien hulle 'n man op die strand, so 100 tree van hulle af, maar hulle kon nie sien dat dit die Here Jesus was nie. Miskien was dit iets wat mistig, of miskien het Jesus teen die helder lig van die oggendson en die blinkende water gestaan. Hoe dit ook al sy, hulle het nie geweet dat dit Jesus was nie. Nou staan die man op die strand en roep na hulle en vra, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? In die oorspronklike Grieks staan die vraag 'n bietjie anders, naamlik, my kinders, julle het seker nie iets om te eet nie, nê? Nou geliefdes, Jesus het dus goed geweet, dat hulle niks het nie, niks in die sin van iets om by brood te eet nie, dit wil sê vis, want die het hulle altyd saam geëet, vis en brood. Hoe armoedig en skaam moes die disippels op daardie oomblik nie gevoel het nie. Seker daarom dat hulle maar so kort af antwoord, nee. Nou, jy ken die geskiedenis verder, hoe die Here Jesus hulle beveel om die net aan die verkeerde kant van die skuit uit te gooi, verkeerd, omdat dit die stuurboordkant was en die roer en die net maklik verstrengel kon raak. Nou, ons sê dikwels in die spreekwoord dat die beste stuurlui aan die wal staan. Maar hier was Christus duidelik die beste stuurman. Want met 153 groot visse daarin, kon die disippels eenvoudig nie die oorvol net weer intrek nie. Nou geliefdes, ek wil nie vanoggend te veel fokus op hierdie wonderwerk wat plaasgevind het nie. Maar laat my toe om daarom kortliks net twee opmerkings daaroor te maak. Nou die eerste opmerking oor die wonderwerk is, ons sou kon sê waar God teenwoordig is, is daar altyd genoeg. En ons sou 'n tweede opmerking oor die wonderwerk kom maak en sê, wanneer die fokus van die tevergeefse arbeid na Jesus geskuif word, is die seën, die uitkoms, onmiddellik. Dit is soos wat Jesus ons ook in Matteus 6 vers 33 leer. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy ook al hierdie dinge gee. Terug by ons teksgedeelte, broer en suster, jong mens, het is nogal opmerklik dat het juist Johannes is wat hier eerste besef dat die man wat op die strand die Here is en nie Petrus nie. Johannes, die denker, die man van min woorde, maar baie insig, hy besef, dis die Here. Wat 'n wonder het Jesus nie gedoen nie. Jesus het in hierdie wonderwerk wat plaasgevind het,
hulle armoede in rijkdom verander. Dit brengt ons nou bij ons tweede punt, die Heere Jezus uitnodiging. Nou om Jezus rijkdom verder in die disciples te toon, sien hulle koolvuur op die strand met vis en brood gereed daarop. En die uitnodiging, kom eet. Dit was Jezus' reactie op hulle armoede. Toe hulle herken het, ons het niks nie, nooi die Heere Jezus hulle uit na sy rijkdom. Kom, eet. En geliefdes, hierdie uitnodiging van die Heere, herinner ons ook aan Jezus' lichaam, wat volkomen versoening vir ons bewerk het. Ja, ons is bekommerd oor die aardse, maar Jezus kyk ver vooruit. Hy voorsien in ons geestelike nood, die geestelike wat ons dikwels grieflikheidshalwe ignoreer. En Jezus het in oorvloed voorsien, deur vir ons sonde aan die kruis te betaal. Kom ons pas dit wat ons nou net gehoor het toe op ons geloofslewe. Jezus nooi ons uit, want as sondaars is ons toch so arm, nie so seer op stoffelike gebied, nie dikwels dit ook, maar op geestelike gebied in ons geloofslewe. Ons behoort onszelf so makkelijk te herken in Petrus en Johannes en die andere disciples. Hulle het maar teruggeval in die alledaagse lewe. Hulle was moeg, gewag op die Here. Hulle was hulle hele lang vissers. Vir die jaar of drie het hulle nou gelos, maar nou het hulle weer teruggegaan, asof daar nie veel gebeur het nie. Maar intussen was hulle getuies van die allergrootste dinge. Hulle was 3 jaar lang elke dag by Christus. Hulle het saam met hom rondgetrek. Hulle was actief aandeelhouders van die wonders van die koninkryk. Hulle het die ongeëvenaarde prediking van Jezus gehoor en het Jezus begelei op sy lijdensweg. Al het hulle so min daarvan verstaan en het hulle die opgestane Christus al 2 keer ontmoet. Maar wat het in hulle levens verander? Niks. Alles wat hulle beleef het, was ook geen waarborg vir sukses nie. Want nou het hulle maar weer begin visvang, begin hulle met 'n mislukking. Ter vergeefs ons arbeid, as ons het sonder die Here doen. Die disciples het maar gewone mense gebly. Hulle wou ook maar gewone mense wees. Geliefdes, ons sit sondag na sondag in die kerk. Ons is dus in die gemeenskap van die heiliges. Ons sing saam, ons bely ons geloof, ons hoor die wet en luister na die verkondiging van die woord en ons ontvang die Here se seën. Maar as ons weer by die kerkterrein uit is, is alles gou so vergete. Die grootsheid, die majesteit van die opgestane Here, die nabyheid van God, die koestering van sy genade, het so weinig min 'n invloed op ons lewe. As ons weer in die motor sit en huis toe ry, is ons gedagtes alweer besig met die sleur van die alledaagse lewe. Dan is dit weer werk en sukkel tot volgende sonoggend. Nee, geliefdes, God skenk ons soveel voorregte en seëninge. Ons sing daarvan in die pragtige beruiming van Psalm 112. God wat oorvloed het, voorsien. Ryk is elkeen wat hom dien. Dit bring ons by ons derde punt. Jesus se voorsiening. Wat geliefdes, ons het sy woord. Ons kan het lees, ons kan bid, ons kan luister na die verkondiging van die woord, ons kan sing en met ons medegelowiges kontak maak. Maar as die Here Jesus skielik op 'n maandagoggend moet kom en vra, het julle nie iets om te eet nie? Hy sal eerder sal sê, julle het seker nie meer iets oor om te eet van wat julle gister ontvang het nie. En dan moet ons ook maar sê, nee Here, ons het nie. Ons het niks meer oor van die betekenis en seën van wat ons beleef het nie. Ons het die afgelope 2 maande die groot gebeure op God se kalender vir sy kerk gevier, die kruisiging van Jesus, die opstanding op die 3de dag, sy hemelvaart en dan die uitstorting van sy Heilige Gees met Pinkster. Daarvoor was ons dankbaar en bly, omdat die Here Jesus die dood oorwin het en die ewige lewe vir ons moontlik gemaak het. Maar ons het niks meer oor van die betekenis en waarde daarvan oor nie.
Als gemeente het u ook soos ons in Kreeusdorp 2 weke gelede die nagmaal gevier. Maar ook daarvan het ons niks meer van die beleving oor nie. Want ons het alles opgeëet. Ons eet elke Sondag alles op, verteer alles en vergeet dan daarvan, sodat daar vir die week niks oorbly nie. Ons leef in ons geloofslewe soos armes, van die hand na die mond. En as het alles op is, gaan ons maar weer op ons ou pad voort. Jy geliefd is die Heilige Gees, raak jou elke Sondag aan deur 'n preek, maar as jy weer thuis is, gaan het in ons gedagtes maar weer oor môre, die werk, die bekommernisse van ons bestaan. Dan wil ons weer vir onsself sorg. En skuif ons Godse seëninge, Godse beloftes op die tweede plek. Een mens moet daarin dink, dat het met ons geestelike voedsel eintlik gaan, net soos met die manna, daar in die woestyn. Daar die manna, wat die Here uit sy oorvloed vir sy volk gegee het, het net een dag gehou. Jy moes weliswaar elke dag weer manna gaan optel. So geliefdes moet ons verhouding met die Here ook wees. Ons moet elke dag ons voorraad aanvul met gebed, skriflesing, oordenking, tyd saam met die Here spandeer. Maar ons is so tevrede met ons geestelike armoede. Ons is eintlik op 'n geestelike en 'n godsdienstige dieet. As ons 'n Sondagmôre in die kerk was, het ons genoeg gehad vir die dag. As ons by nagmaal was, het sommige mense sommer vir 3 maande genoeg. Dis eintlik 'n wonder van die Here se genade, dat hy nie sy disippels, maar daar op daardie oomblik in 'n eie lot oorgelaat het nie. Nee, kyk weer mooi, hy roep hulle weer terug op hulle verkeerde pad, en hy nooi hulle uit om sy rykdom te kom geniet, en om daarmee hulle armoede, hulle geestelike armoede, te verdryf. Net so 'n godswonder, onverstaanbare blyk van sy genade, is dat hy ons lief het en bly lief het, en ons nie laat vergaan van geestelike honger, omdat ons so dikwels nie moeite wil doen om te eet nie. Nee, die Here bly ons elke dag roep, kom, eet. Hy roep van die bladsye van die Bybel af, hy roep elke Sondag met elke nagmaal, hier is voedsel wat vir ewig is. Maar jy moet elke dag daarvan eet, dit jou eie maak. As ons kom, as ons doen wat hy ons beveel, is daar 'n ryke oes. Want een ding is die Here nie, en hy is nie suinig nie. Hy deel sy genade, sy liefde en sy seëninge in oorvloed uit. God se rykdom is onbeperk. En wanneer ons voor die regterstoel van God staan, dan geliefde sal ons daar met leë hande staan. En as God dan vir ons vra, het jy niks om te gee as losprys vir jou siel nie, sal ons ook maar moet sê, nee, ons het niks nie. Maar terwyl ons daar bedremmeld, beskaamd en bedroefd sal staan, dan is het Christus wat vir ons sal intree en sê, kyk Vader, ek is die losprys. Hy, sy, het niks om van te lewe nie, maar ek het die lewe moontlik gemaak met my soenoffer aan die kruis. Ek is die brood van die ewige lewe. Ten slotte geliefde is net nog een belangrike puntjie. Die disippels het op daardie stadium geen vis gevang nie, en die Here het van sy visse vir hulle gegee. Maar toe hulle moes kom eet, moes hulle van hulle visse, wat hulle op sy bevel gevang het, bring. Nie om daarmee te sê, dat Jesus se visse te min was nie. Die Here kon mos die vis soos vroeër vermenigvuldig het as hy wou. Nee, die disippels moes die vis, wat die Here vir hulle gegee het, weer aan hom teruggee, en dan toch weer daardeur gevoed word. Hy het die vis, wat hy vir hulle gegee het, hulle toegereken, en dit as hulle vis beskou. So word Christus so volmaakte gehoorsaamheid in die wil van sy Vader ons toegereken, asof dit ons is, wat nooit sonde gehad of gedoen het nie. Terwyl ons self ons verhouding met God nie kan regmaak nie, en niks het om hom aan te bied vir ons sondes en ons skuld nie. Laat ons dan,
ons armoede verruil vir Godse rijkdom, wat hy in Christus aan ons skenk. Laat ons elke dag daarover dink en het dankbaar belewe. Laat ons dit soos Maria in ons hart bewaar. Laat ons hande en harte en levens, laat ons het vol maak met die rijkdom van God, Godse liefde, sy genade, sy seëninge, zodat ons ook mag ingaan wanneer die Here Jesus ons in die Vaderhuis roep. As hy ons roep na die bruiloftsmaal van die lam en sê, my geliefde kinders, kom, eet. Amen. Kom ons dank saam. O Vader in die hemel hoog, tot wie ons ophef, hart en oog. Ons bid in stille eerbiedenis, gee dat u naam wat heilig is, deur ons geken, geëer, gevrees, en alles mag heilig wees. Gee dat die koninkryk mag kom, in Christenland en heidendom, in sy triomfe eindeloos. En laat ons op die aarde, soos die engele wat die troon omring, gewillig Heer, u wil volbring. Gee ons, want ons gebrek is groot, vandag ons dagelikse brood. Bewys ons toch barmhartigheid en skeld ons Heer ons skulde kwyt, soos ons in skuldvergifnis vir al wat aan ons skuldig is. Lei ons in die donker land, die wêreld van versoeking, want ons is so swak. Verlos ons van die bose, as hy sy vangnet span, want u kom toe, die majesteit en krag en eer in ewigheid. Amen. Ek verstaan dat ons 'n geleentheid het om ons liefdegawe aan die Here op te dra as ons by die deure uitstap. So kom ons sing as slotlied dan uit Psalm 37 uit die tweede beruiming en daarvan gaan ons sing verse 3, 7, 8 en 15. Vier verse, verse 3, 7, 8 en 15. Psalm 37, die tweede beruiming. Ek lees vir ons vers 3, van diepe vreugde in die Heer, hy gee jou wat jou hart begeer, laat dan jou lewe aan hom oor, vertrou op hom, hy sorg daarvoor. Verse 3, 7, 8 en 15. Thank you.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede met die wete, geliefde broeder en suster, jong mens, dat die Here jou voed met sy geestelike rijkdom. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met julle allemaal. Amen.